mensen. Ons hey, welkom bij Boer Media. Ons het 'n bietjie 'n nuwe formaat wat ons toets. Ons gaan 'n bietjie gesels met 'n paar interessante mense oor interessante sake. En die eerste episode kon ek nie 'n beter gas gekies het as Joost Strydom. Joost Strydom, uitvoerende hoof by die Urania beweging. Joost, dankie dat jy vanaand ons eerste gas is. Johan, is regtig 'n voorreg. Ek is bly om die eerste gas op hierdie program te wees. Ek hoop ons kan by 'n volgende geleentheid weer gesels. Maar is in elk geval een groot eer om die eersteling op hierdie initiatief te wees en ek wens julle alle sukses toe. Ek is seker jy gaan hierdie platform van krag na krag vat. Dankie Joost, nou ja, ons weet allemaal hierdie sociale media onderhoude, die eerste ruk vat allemaal nou maar een bietjie tyd om op te kom en hulle die skakels deel, so as mense hier kyk, ek deel die skakel en ander mense kom saam luister. Ons gaan gesels oor Urania, al jou vrae antwoord oor Urania. Maar terwyl ons dit doen, kom ons gesels bietjie met Joost en ons leer bietjie die man agter die Urania beweging ken. En ons het so 'n paar vinnige vragies wat ons vir Joost gaan vra. Joost, gunsteling musiek. Johan, nou vra jy 'n moeilike vraag, maar ek gaan nou daai klisjé antwoord gee, maar my musieksmaak is regtig wyd, dink ek. Dit is nie my eerste keuse nie, maar selfs klassieke musiek is soos vir my mooi. En dan in Urania, pat ons het baie keer maar so lekker op die dansvloer met 'n paar sokkie treffers en so aan. Maar ek sou sê in my bakkie geniet ek 'n bietjie Queen, bietjie Pink Floyd so nou en dan op uitsondering. En daardie dan van tipe van dinge. Ja, sê. Gunsteling film wat jy gesien het? Ek dink Gladiator is 'n gunsteling, The Shawshank Redemption is 'n gunsteling, maar ek hou oor die algemeen van dramas, swaar dramas met 'n lekker spanningslyn, Johan. Maar jy hou meer van die drama op die TV as in jou huis, net? Ons lewe elke dag 'n mooi lot drama in Suid-Afrika. Ja, dit is die waarheid. Gunsteling boek wat jy al gelees het? Jo, Johan, ek moet sê, Commando van Denise Reitz is vir my 'n groot treffer. Ek dink dit is 'n boek wat elke Suid-Afrikaner moet lees. En ek dink ons Afrikaners moet Shaka Zulu se boek ook lees, of 'n boek wat oor Shaka Zulu net die boek Zulu, daar is 'n TV-reeks ook van gemaak, maar lees die boek, lees ook Commando. Ek dink daai twee is regtig belangrik om kom ons sê nou maar die kulture in Suid-Afrika mooi te verstaan. Daar's baie nuances in beide boeke, maar beide is vol insig. Dan geniet ek ook baie om oor die Koue Oorlog era te lees, hier op ons grens en op Rhodesia se grens en so aan. So daar's 'n hele paar boeke in uit daai era wat ook vir my baie interessant is. Fantasties. Jag of visvang? Jag. Is jy geweer liefhebber en gunsteling kaliber? Johan, ek is 'n groot groot geweerman. Ek is baie lief vir gewere. Ek sal nie myself as 'n groot kenner uitgee nie, maar ek is baie baie lief vir vuurwapens. Ja, ek is maar oud modies. Ek is maar 3006 ou. Johan, ek weet die nuwe kalibers is beter en goedkoper en so aan, maar dis maar vir ons 'n familie ding. Wil ek amper sê met die jaggery met die 3006 en dan het ek ook 'n belangstelling in 223 kaliber gewere, meer met die sportkant van dinge. En natuurlik het hulle 'n lekker skietbaan ook daar by Urania, so jy kan as jy tyd het, ek weet nie of weet jy hoe jy tyd vir dit nie, maar ek weet jy sê jy is redelik besig. Maar so as jy tyd het, bietjie op die skietbaan gaan lê. Ja, nee, baie lief daarvoor Johan. In Urania se skietbaan en dan so aan in die omgewing ook 'n hele paar regtig baie mooi fasiliteite met goeie opleidingsfasiliteite en goeie sportfasiliteite, ook 'n lekker SA jagtersklub hierso wat skietkompetisies aanbied van slotaksiegewere tot pistoolskiet en semi-outomatiese gewere en alles lekker sportskietgeleenthede wat hulle ook aanbied wat regtig baie aftrek kry en lekker is om by te woon. Fantasties, dit klink sommer lekker. So as al mense is wat kyk vir die video, deel die video so lank, kry nog mense by ons van lekker gesels oor Urania vanaand. Ons gaan julle nog so twee vrae so tyd gee. Joost, sê gou vir my, soet tand of 'n sout happy man?
Jo, ek gaan sê, sout happie, Johan, omdat het so lekker gaan met Oranjase plaaslike biere wat hier vervaardig word. So enige ou wat nou nog die Oranjase bier kom drink het hier by ons nie. So lekker sout happie, 'n biltonkie of ietsie sout saam met die bier hier, so ons gaan lekker af. So julle manne moet plan maak dat julle kom kuier. Ja, julle sal maar moet dink is, maar ek is seker daar is 'n soet tand hoekie vir die dames op tuisnywer of iets waar hulle iets soets kan kry, net. Oranjas mos bekend vir sy koeksusters, Johan. Ja. Sê gou my, is dit 'n bakke klomp mense koeksusters of is daar een spesifieke persoon wat die koeksusters bak vir Oranja? Is daar 'n spesifieke resep vir 'n Oranja koeksuster? Hier is verskillende mense wat bak, maar die bekendste een, as ek het so kan stel, is Tannie Francis met haar koeksuster. Sy is al amper 'n instelling hier. En is natuurlik Tannie Anna Bossel, wat ook een van die groot koeksuster vrouens was hier in die beginjare van Oranja. Prof Karel, wat oorspronkelijk groot rol gespeel het in die Oranja idee en in die koop van die dorp, wat is sy vrou. En sy het nie ons is gevat as het by koeksusters bak kom nie. Sy het, daar is een regte manier en een verkeerde manier. So sy het een mooi klomp Oranja vrou die regte manier geleer. En is dan seker na aanleiding van haar koeksusters wat die monument gebou het? Ja, en dis ook daar so geëet, die vrouorganisasie van ons, hier die Kaalvoet vroue, daai week voordat het al begin koeksusters bak, draai monument geopen is, was al allerhande koeksuster eet competities en koeksusters is verkoop, en allemaal was van die soetigheid af vir 2 weke daarna. En dan laaste vraag hier so, is jy een vroeg ochend mens of is jy nachtuil, wanneer kan jy jou werk gedoen? Tjoe, as het by werk gedoen kry, is het maar nie in die oggende, Johan. Ek, vooral in die wintertijd, hou ook maar van laat les soos die volgende ou, maar ek dink ek is meer produktief in die oggende. Ek dink die Karoo het so rustigheid in die oggend voor die son opkom, dis nou nog ons rechtig iets speciaals hier om die dag te sien breek. Die Karoo is mos vir sy sonsopkomst en sy sonsondergang ewe bekend. So mense is regtig, ek dink mense is baie rustig daai tyd van die oggend, baie klomp van die wêreldse geraas val weg en ek kry nog ons gewerk vroegoggende. So as die dinge 'n bietjie druk kan, sal ek eerder vroegoggend inkom kantoor toe. Die oggend staand het goud in die mond, ons gesels met Joost Strydom, uitvoerende hoof van die Oranja beweging. Joost, ek dink die mense wat ingeskakel is, daar is soveel vrae rondom Oranja, daar is soveel persepsies wat daar buiten is. Ek het nou die dag op 'n forum gelees, toe kom ek achter die helfte van Suid-Afrika'se mense, dink Oranje is so 'n onafhanklike staat, en hy het die president, en hy het sy eie geld eenheid, en natuurlik al hierdie goed wanpersepsies, wat deur die media versprei word, en wat deur mense wat oningelig is, natuurlik versprei word onder mekaar. Vertel vir ons, as ons begin en ons kyk na Oranje, hoe werk die struktuur, hoeveel die Oranja beweging, en dan is daar ander strukture wat saamwerk. Kan jy dat so vinnig vir die mense vertel net, hoe werk die bestuur van Oranja, wie besit die eiendom, ek weet is 'n ingewikkelde ding, maar net so op 'n eenvoudige manier vir ons verduidelik, hoe werk Oranja se bestuur? Johan, ek gaan 'n redelike komplekse vraag vir jou probeer beantwoord, hier so 'n bietjie van 'n draai te vat met die antwoord. As ek die draai gevat, gaan ek vir jou moet verduidelik waar kom Oranja vandaan en die geskiedenis van Oranja en dies meer. So waar hierdie hele projek begin het is, en kom ons kyk nou maar vandag om ons en ons sien hoeveel ouens sê, maar ons het julle gesê, dis wat in Suid-Afrika gaan gebeur as het klomp communiste aan beheer kom. Ons het vir julle gesê, moet nie so stem of moet nie so stem nie. Ons het vir julle dit en dat gesê, baie ouens het kom ons sê nou maar, sê nou in retrospect, ja, maar, ons het eindelijk geweet. Ek dink baie van ons voel so, baie van ons voel, ja, ons het eindelijk geweet waantoe Suid-Afrika op pad is, as ons na ons bierlande noord van ons kyk. Het ons eindelijk maar geweet, daar is moontlikheid vir ons van uitdagings, en dat is een lang en een komplekse geskiedenis wat daartoe gelei het. En baie ouens het planne gehad, dink ek, maar ek dink min ouens het regtig wesentlik planne gehad. En as mens dit vir mekaar sê, dan moet jy sê die Oranja gedagte, die idee agter Oranja, die drijfveer wat ons gebring het tot waar ons is nie 'n ding wat in 1994 gebeur het nie. Dis nie 'n ding wat onder 'n spesifieke presidentse verandering of so gebeur het nie. Dis 'n idee wat kom van die 1970s af.
Nou Johan, as mens nou net so jou kop bietjie terugdraai en dink hoe die dinge in Suid-Afrika gelyk het in die 1970s, dan het eintlik heel vir Afrikaners het dit nie sleg gegaan nie. Die ekonomie het goed gegaan, die land het gefunksioneer en dis meer en dis meer. In daai tyd al het 'n groepie ouens gesê daar kom verandering. En so logies as wat dit nou vir ons lyk in retrospek, so amper wil ek sê so onmoontlik het dit vir baie ouens in die 1970s. Belangrik is om in ag te neem is dat daai Urania idee gebaseer is op die werk van 'n sosioloog wat die beweging en immigrasie van mense in Suid-Afrika gekyk het. En dan Prof Karel Bossel, wat ook wel bekend is in die politiek, maar wat ook 'n groot rol gespeel het in die Urania idee. En dan nog 'n ou wat interessant genoeg 'n landmeter was. So as jy daai drie manne bymekaar sit, dan is daar baie unieke wêreldsbeskouing. En die sosioloog, Dr. Chris Jooste, baie van sy werk het deur SABRA gekom, die Suid-Afrikaanse Buro vir Rasseaangeleenthede. En hulle het iets baie eenvoudigs raak gesien. Hulle het net dood eenvoudig gesien. En weer eens, in retrospek lyk dit vir ons almal baie logies. Maar hulle het iets baie, baie belangriks raak gesien. Hulle het gesien wat gebeur in ons buurlande. Hulle het gesê, in Afrika, met die winde van verandering wat hierdie hele weste gewaai het daai tyd, gaan dit vroeër of later gebeur dat die minderheidsregering met 'n demokratiese meerderheidsregering vervang gaan word. Nou, as mens eers daai ding ingesien het, dan kan jy hom nie weer mis nie. Ek bedoel, dit is soos wat ons nou oor eie arbeid praat en baie mense dit nog nie raak sien nie, maar skielik terug by die punt. Die feit dat daar verandering kom, as jy dit in 1970 al kon aanvaar en jy neem nog 'n ding in ag en dit is daai migrasie van mense in Suid-Afrika en jy gaan kyk na 'n demografiese kaart van Suid-Afrika. Dan so lief as wat baie van ons is vir die ou, kom ons sê noem dit nou maar die ou boere republieke, nê, nee, wat vandag bekend staan as Gauteng onder andere en die Hoofveld en al daai plekke. Al neem jy in ag hoe lief ons vir daai plekke is, is ons so klein minderheid demografies dat die Afrikaners se toekoms nie daar kan lê nie. So hierdie ouens het hierdie twee goed verreken. Die eerste ding was verandering kom en hulle het dit gesien voor ander mense dit gesien het. En die tweede ding is ons moet trek na 'n plek waar Afrikaners 'n meerderheid is. Nee, 'n meerderheid is nie, Johan, 'n meerderheid kan wees, kan word. En ons kan net 'n meerderheid wees in 'n plek waar ander mense nie 'n meerderheid is nie. Noord-Kaap is die eilbevolkste provinsie, is die grootste provinsie, die Noordwes-Kaap lê eintlik oop as jy op 'n demografiese kaart gaan kyk, dan lê hy oop. So ek wil net daai bietjie konteks gee van waar die idee vandaan kom. Maar raai Ripa in die 1970s het dit so lekker met almal gegaan, met hulle besighede het goed gedoen, almal het goeie staatsdiensposte gehad nie wat in daai rigting was. En baie min mense het belang gestel. En daar het 'n beweging gekom wat die Afrikaner Volkswag genoem is en 'n ander beweging wat die Afrikaner Vryheidsstichting genoem is. En daai twee saam het baie belangrike werk gedoen. Hulle het ook die 150 jaar herdenking van die Groot Trek gereël wat 'n klomp Afrikaners baie opgewonde gemaak het en oor hierdie idee van 'n eie plek of het, kom ons noem dit Afrikaner tuisland. En daar is baie momentum daar rondom losgemaak en toe daai momentum ook weer bietjie afgeplat. Maar die organisasie daai te, die Afrikaner Vryheidsstichting, is nou vandag die Urania beweging. Toe hy al sy oorsprong daar in die 19 Johan so afstig, sy doel was werfsteen vir die projek. Ja, idee, die gedagte en mobiliseer mense om hiernatoe te trek. En die instelling het homself 'n staatsstigtende instelling genoem om 'n tuisland hier vir Afrikaners te kom stig. So wat toe nou toe gebeur is, afstig en ander werfsteen en nou ken almal die geskiedenis van Urania. Dit was natuurlik Hendrik Verwoerd wat die damprojek aangepak het hier so in die Noord-Kaap. Hulle het die potensiaal van besproeiing in die Noord-Kaap raak gesien wat natuurlik 'n reuse impak op landbou in Suid-Afrika gehad het. Die damme wat gebou is, dis nou natuurlik die Van der Kloof en Geriep damme wat gebou is en ons sou nog 'n dam hier net 'n end verby ons by Hoopdam gebou geword het. Hy is toe nooit gebou nie en die kanaal aan ons kant van die rivier is ook nie gebou.
Maar die werkers het hier in hierdie dorpie Orania gebly. So hier was baie baie basiese infrastruktuur wat hier gevestig is. En dit toe die projek toe nou semi afgehandel was en ouens onttrek, toe is hierdie grond skielik beskikbaar. Prof Karel, Dr. Chris Jooste en ander sien die geleentheid raak en met afstig wat steenwerf en die Volkswag wat op sekere van die kulturele goed fasiliteer, begin hulle toe met momentum losmaak om Orania te koop. Hulle besluit toe die eerste ding wat ons kan doen, die mees wesenlike ding is om 'n dorp te koop. Daar moet nou 'n dorp gekoop word. En is toe nou in die landbouweekblad sien hulle hierdie verlate dorpie Orania en hulle besluit toe hulle gaan vir hom koop en toe die ding momentum gekry. Nou hoekom vat ek nou hierdie hele lang draai om jou eenvoudige vraag te antwoord, Johan? Die ding is, dis wat dit so kompleks maak. Die regsgeleerde manne en die besigheidsgeoriënteerde manne en al daai ou slim ouens het daai tyd vir Prof Karel hulle gesê die beste voertuig om hierdie dorp in te koop is 'n aandeelblok skema. En dit kom van 'n projek wat ek dink in Durban ergens was waar 'n aandeelblok skema gebruik is om erwe te koop en ons komplekse gebou en ons kon aandele opneem in die ding en sy bestuur werk toe heeltemal anders as enige ander plek. En ons sien toe die potensiaal. Baie slim manne sien toe die potensiaal hiervoor raak. En hulle koop toe Orania binne 'n maatskappy, so dis 'n aandeelblok skema. So, nou sit jy al klaar met die Orania beweging wat 'n sekere rol speel, daai tyd afstig en nou die nuwe maatskappy waar 'n groot deel van die grond gekoop is. Maar net daarna word daar toe nog grond gekoop, Vletjieskraal 272 skaapplaas wat ons toe begin ontwikkel as 'n landbouhuis, waar daar nou vandag duisende en duisende en duisende pekanneebome staan. Dit word gekoop as 'n nuwe entiteit. En so begin die interessante verhaal van Orania se grondregime, as ek dit nou so kan noem. Johan, want die komplekse antwoord op 'n eenvoudige vraag is: Orania het verskillende stelsels van leierskap wat oor verskillende goed verantwoordelikheid neem. Afstig wat daai tyd steen gewerf het om die projek af te skop wat nou die Orania beweging is. Dit doel is om mense betrokke te kry, om mense te oortuig van die idee. Ons werk met Orania die idee. Daai idee wat eers in 'n ou se kop moet gaan sit, dat hy regtig inkoop op wat ons doen. Dis nie net 'n veilige plek of 'n oulike plek of 'n mooi plek nie, dis 'n idee. Dis 'n idee van vryheid, dis 'n idee van selfverantwoordelikheid neem en 'n klomp ander goed. So dis die Orania beweging, dis die idee beweging. Dan het jy Vletjieskraal aandele blok wat dienste lewer, wat soos 'n munisipaliteit werk. Ons kan nou 'n bietjie meer daaroor praat. En dan, soos wat die jare aangegaan het, is daar nog en nog en nog grond gekoop en elke een is amper soos 'n federale stelsel, Johannes, amper soos die Verenigde State van Orania wil ek sê. Alles verkoepelend deur die OVR wat die Orania verteenwoordigende raad is, maar in elke grond eienaarsvereniging is daar verskillende ouens wat leiersposisies het. So dit maak dit ongelooflik kompleks, maar dis eintlik 'n baie baie positiewe ding. Wat beteken elke Oranier kry op sy baie plaaslike vlak kry 'n baie direkte verteenwoordiging leierskap toe. Ouens neem deel aan die Orania idee op 'n manier wat regtig plaaslik en 'n gemeenskapsgeoriënteerd is en dit alles ekskuus tog dit alles saam wentel op na die Orania verteenwoordigende raad wat ons sê nou ons politieke verteenwoordigers is. So dit is hoekom dit so 'n verskriklike ingewikkelde storie is, maar ek dink is 'n goeie ding, Johan, want dit gee vir ouens baie meer inspraak op goed wat baie direk van hulle op van toepassing is. So ek hoop ek het nie mense te mekaar gepraat nie. Maar ek sal dit dalk beter in persoon kan verduidelik as ek ouens hier vir 'n toer kan vat deur die Orania. Maar so in kort, daar's nie dis nie soos 'n een enkel leier wat die president is van Orania en hy kan die ding in 'n koers vat. Die diversifisering van hierdie bestuursfunksies is eintlik 'n sekuriteit, want daar's baie meer mense wat kan seker maak die Orania as 'n idee word beskerm. Net so, Johan. Die OVR het 'n voorsitter, so daar's 'n voorsitter by die OVR. Maar wat ook gebeur is die verskillende rolspelers vorm saam komitees. En daar sal dan 'n voorsitter vir goed aangewys word. Kom ek maak nog 'n voorbeeld. Die noodoperasionele sentrum wat nou in die begin van hierdie hele corona storie gestig is omdat ons nie geweet het wat die politieke of virus implikasies gaan wees hier in Suid-Afrika en vir Orania nie, so daar's 'n noodoperasionele sentrum gestig. Dit word baie direk verteenwoordig deur 'n medisy
veiligheidsbeamptes, politieke leiders enzovoorts, maar daar is 'n voorsitter voor wat in die laaste instantie leiding neem en verantwoordelikheid ook neem vir dit wat gebeur en gedoen word. En dan Urania as 'n idee, ek hou van die manier waarop jy dit as 'n idee beskou en dan 'n praktiese kant. Met ander woorde, die Urania beweging is daar om hierdie idee uit te brei en daar het julle natuurlik ook dan, as ek reg onthou, inwoners en uitwoners, maar ek wil uitkom met die idee dat jy hoef nie in Urania te bly om die idee te ondersteun en te verstaan nie. Ja, Johan, dit is presies so. Die Urania beweging is hierdie, kom ons noem dit maar 'n voertuig. Nee, ek hou daarvan om te praat van 'n voertuig en ek gaan nou vir jou sê hoekom. Maar ek hou daarvan om na die Urania beweging as 'n voertuig vir Urania ondersteuners te verwys. Nou, baie mense vra vir my nou, wat is daar vir my in om lid te word by die Urania beweging? Nou, wat daar vir jou in is, is al 'n bietjie voordele. Jy kry ons lede tydskrif, ons afslag vir verblyf opsies in Urania as jy Urania beweging lid is en daar word bietjie meer moeite met jou gedoen met allerhande goedjies, maar die kort van die lank is, wat daar vir jou in is, is jy kan die geleentheid hê om deel te neem aan 'n volksredding. En ek sê dit nie ligtelik nie, Johan, ek sê dit ook nie maar net omdat dit my organisasie is nie, waarby ek betrokke is nie. Ek sê dit regtig ten diepste, omdat ek 100% oortuig is daarvan, dat die Afrikaner nie nog 'n kans het. Die Afrikaner as volk. Individue het goeie kanse om Europa toe te gaan, om Amerika of Australië toe te gaan, en daar te gaan deelneem aan 'n sterk ekonomie, waar dinge dalk polities beter gaan in party gevalle. So daar is daai tipe van geleenthede vir individuele Afrikaner gesinne. En daar is ook vir ons die opsie om te bly voortbestaan as deel van Suid-Afrika. Maar dan word ons deel van 'n reënboog waar ons nie uniek Afrikaners kan bly nie. Ons meer en meer politieke druk op ons en ons is minder en minder welkom. En Johan, daarom glo ek 100% die enigste kans wat die Afrikaner as volk het om te oorleef op die langtermyn, sodat jou kinders se kinders en hulle kinders en nog vir geslagte aan Afrikaners kan wees in die ware sin van die woord in Afrika, want dis ook vir my belangrik, nee, ek sien myself as 'n ou wat hier op Afrika bodem hoort. Dit is my waar ek tuis voel en waar ek wil wees. Ek wil nie sogenaamd terug aan Europa toe nie. Ek voel ek hoort hier in Afrika. En die enigste ding waar mens daai kombinasie kan kry in Afrika en ten volle Afrikaner vir die volgende klomp geslagte en openlik vir ewig. In menslike terme nou, dink ek is in Urania. En hoekom ek so sê is, as ons nie gaan konsentreer op een plek nie, en ons hulpbronne konsolideer op een plek nie, en ons arbeid konsolideer op een plek nie, Johan, dan kan ek nie sien hoe ons gaan oorleef op die langtermyn. En omdat dit vir my so verskriklik belangrik is, en ek hoop vir meer en meer mense hierdie idee van om 'n volk te red, om 'n volk 'n kans op oorlewing te gee op die langtermyn, daarom word ouens lid by die beweging. Hulle steun hierdie initiatief, hulle neem deel aan die oplossing. En dit is wat dit vir my is. So dit is wat jy word as jy 'n lid van die Urania beweging word. Jy sê eintlik, ek weet wat moet gebeur met die Afrikaner volk op die lang termyn. Ek kan nie nou al daar bly nie, ek kan nie nou my besigheid skuif nie, maar ek dra by tot die idee. Ek dra by daartoe dat die idee bemark word, ek dra uit daarmee dat hierdie ouens sal lank gaan en ooreenkomste sluit en onderhandel, ook internasionaal en al hierdie werk doen, want ek wil eendag daar bly en ek wil hê my kinders moet eendag daar bly en ek wil die idee plek voed, koester. En dan, ek het opgemerk die laaste ruk, ek bedoel, jy is jong, Pieter skryf soos 'n ou wyse man, maar hy is ook nog relatief jong, Sarel wat op die stadium betrokke was, jong, die hele Urania, dit wat ons sien, die beeld wat uitgaan, is baie modern, is baie vars, is baie jong, en baie mense die persepsie dat Urania is hierdie spul ou mense waar daar in die Karoo in die droogte sit en dan baie daar so rolbos deur die strate, maar is eintlik 'n baie, baie moderne en energieke gemeenskap wat julle het daar. Ja, volgens ons laaste sensus wat in 2018 was, is ons gemiddelde ouderdom 35, Johan. Wat spreek van 'n jong en 'n dinamiese gees van mense hierso. En daar's 'n klompie redes voor. Baie mense het hierdie gedagte, soos jy nou baie pertinent sê, dat Urania hierdie klomp mense met voortrekkerklere en alle lange baarde is wat nog vasgehake het in die vorige bedeling of wat ook al. Inteendeel,
Inteendeel, Urania is niet. Jy moet skepend kan dink, jy moet innoverend kan dink om hier thuis te voel, want Urania het sy uitdagings, is nog een pioniersgemeenskap. Maar jy moet wil deel wees van iets niets. As jy wil vasthak in die verlede, dan gaan jy in elk geval nie regkom in Urania nie, want jy moet so innoveer, jy moet soveel planne maak, jy moet so betrokke wees op soveel verskillende, baie dynamiese vlakke, dat jy regtig niet in skepend moet dink. En dit beteken die ou mense kan dit nie doen nie. Die geslag pioniers van Urania wat nog allemaal hier is, moet ek vir jou sê, is die interessantste klomp mense, Johan, en het is selfs so dat op een stadium in Urania se vroeë geskiedenis dat die deel in Suid-Afrika was met die meeste tertiaire grade per capita in die land. En dit is so, want mense het ingekoop op die idee. Dit is een pioniersgemeenskap, een moeilike gemeenskap gewees daai tyd. Jy weet, min infrastruktuur, min dienste, koud, warm, moeilik, hard. En dis net mense wat werklik kon inkoop daai tyd al, en ek praat van 1991 plus, mense wat daai tyd al Urania se potensiaal kon insien, die pioniers, uiters intelligente mense, en ek moet ook sê uiters geharde mense, ons het baie baie respek vir hulle, maar hulle kon die idee daai tyd al insien, en dit was meestal baie intelligente en baie skepende mense, baie mense wat baie, baie kreatieve denke het, en dit is daai tendens gaan voort. En ongelukkige pioniersgemeenskap betaal eintlik maar die hoogste prys, want jy maak die foute en allemaal leer van jou foute af. En dit het natuurlijk een impak op die type mens wat bereid is om een pionier te wees. Dit is die pionier wat sy goed op een voortrekker pak en die bosse invaar op daai stadium en later in die geschiedenis onthou word as die voortrekkers. Dit is een pioniersgeest wat ons nog altijd in ons gehad het, maar dit kom teen een prys. Ja, Johan, jy is so reg, jy weet, ons dink nou die geskiedenis is eenvoudig, die ouens wat keelvol geraak het vir die Lord Britte in die Kaap en besluit het om op hulle waas te klim. Ons dink, hulle was die populairste ouens van hulle tyd, maar ons moet onthou, hulle is uit die kerk uitgeskop, baie van hulle bure het hulle verwerp, hulle volksgenote het hulle verwerp, hulle is gemarginaliseer en sleg gemaak, en een na die ander het die ouens besluit om te trek, totdat het hele beweging van georganiseerde trekke geword het. En vandag onthou ons hulle as helde, maar moet nie dink hulle was die gewildste ouens van hulle tyd nie. Hulle is ook maar lekker uitgekryd, die nie wil deel wees nie. En dit bring my by 'n volgende punt, en dit is nou die insig van Dr. Louis Botma, historikus vir wie ek regtig baie tyd het, omdat hy baie interessante insig op die geskiedenis het. Nou, hy maak hierdie wesenlike vergelyking eintlik wat so baie vir ons beteken, maar wat eintlik regtig eenvoudig is. En verwys hy na hierdie tyd van die voortrekkers en hoe daar druk was op die ouens. Hoe die koerante vir die ouens voor die trek gesê het, hierdie is 'n nuwe Suid-Afrika, julle moet aanpas. Ons maak die beste daarvan. Jy weet, en toe wat nou toe gebeur is, die klomp ouens trek, en natuurlik was al eers gewapende verzet teen die Britse staat. Maar toe trek het klomp ouwens, hulle vat hierdie alternatief, wat niemand eindelijk voorsien het nie. Die Engelse, wat baie goed was om rebellies te onderdruk, kon nie sien dat klomp ouwens kielik uit die kolonie uit net in die binnenland intrek nie. Hulle het nie mooi geweet om het te hanteer nie, om die waarheid te sê. En hulle het briewe daar Londen toegestuur, wat moet ons nou maak, ons vir die ouwens skiet as hulle probeer trek. Kan natuurlijk niks gedoen het nie, want ons het alternatief gedink. En dit was ons eerste voertuig na vryheid, soos Dr. Louis Botma dit noem, was die waarwiel. Het ons die binnenland ingevat en ons gaan vry maak aan die binnenland. Toe gebeur het klomp goed, die twee vryheidsoorloë en so aan en so aan. En toe verloor ons ongelukkig die tweede vryheidsoorlog, of die Anglo-Boereoorlog is hy ook bekend staan. Ons verloor hom toe nou. En wat het jy toe? Jy het toe weerskielik in nuwe Suid-Afrika. Dinge verander radically, radical transformation, verander dinge in Suid-Afrika. Skielik is dit 'n hele nuwe Suid-Afrika, skielik is dinge Engels, skielik is al die maniere hoe ons regeer het, hoe ons leiers verkies het, is weg. Hoe ons dinge hanteer het en bestuur het, dis skielik weg, is nou alles die Engelse manier. Afrikaans word verneder, ons helde word verneder, taal word bespot. Jeeg, en nou, toe sal skielik, daar is het klomp ons die rebelle, die 1914 rebellie, wat klomp ons ook van sal weet, toe sal ons wat weer die wapen wil opneem, maar dis weet nie die wapen wat ons al vryheid toegevat het nie. Daar was toe 'n nuwe voertuig geskep, die politieke voertuig, en toe die organisasie, die MP, vat ons toe nou na republiek wording toe natuurlijk, nee. In spuite van hoe omstrede hulle in hulle laaste jare was dit met die stembus. So dit is ons volgende voertuig na vryheid. En in 1994 gebeur die selfde ding weer. Ons verloor weer ons vryheid. Skielik sal weer 'n nuwe Suid-Afrika met nuwe heersers oor die Afrikaner. En weer is al 'n klomp ouens wat die wapen moet opneem, wou opneem.
En nou sit hulle in die tronk, Johan, daai manne sit nou in die tronk. En daar was nie baie, kom ons sê, daar was nie baie momentum losgemaak rondom hulle beweging. Daar was ook 'n klomp ouens wat wou stem en so aan, maar ek sê, ons volgende voertuig na vryheid, kyk, ons het nou eers die waarwiel gehad, ons het weggetrek onder die Engelse, toe het ons die stembus gehad, ek sê, ons volgende voertuig na vryheid is die graaf. Ons moet onsself nou vry werk. En dis hier seker die belangrikste beginsel van Orania, ons moet ons eie werk doen. Johan, ons kan nie langer afhankelijk wees van goedkoop arbeid as ons as volk wil oorleef nie. Demografies, as jy een besigheidsbestuurder is, en Afrikaners is ek een goeie besigheidsbestuurder, ons goeie entrepreneurs, ons kan risiko's vat, ons kan dink en innoveer en slaan, maar dan gebruik ons ander ouens om al ons werk vir ons te doen. En dan sit gewoonlik een baas en 10 of 20 werkers, en die dag as jy by die stembus kom, dan is die verhouding helemaal skeef getrek, en dan sit jy nooit enige politieke mag heen nie. So in Orania, die belangrikste ding wat die meeste mense sukkel om te snap, Johan, is die ding van eie arbeid. Maar sonder dit is daar nie 'n kans dat ons ooit weer kan vry wees nie. Ek sê vir jou, ons sal dit moet leer om ons eie werk te doen, dis ononderhandelbaar. Nou baie ouens sukkel bietjie daarmee, hulle voel dis nog pionieragtig hier op Orania as gevolg van dit. Ek sê dis 'n voorreg, jy werk jouself vry. Mense gaan terugkyk na jou toe en sê daai opofferings wat jy destyds gemaak het, net soos wat die trekkers deur ontbering gegaan het, daai opofferings wat jy maak, dan sorg vir 'n volk se vryheid en dis daai eie arbeid ding wat so belangrik is. Nou ek het nou weer lang draai gevat, Johan, maar dit is vir my so belangrik dat ouens daai koneksie moet begin maak van ons voertuig na vryheid en ons volgende voertuig na vryheid is om onsself vry te werk. Ons moet nie net bemagtig ons eie mense nie. Daar's ook niemand wat kan vingers wys en kan sê ons misbruik mense net vir hulle arbeid nie. Ons doen nie, ons doen dit self. Maar dit was 'n interessante gesprek wat ek op, soos ek sê, op een van die politieke forums opgetel het. Die mense daar buiten glo nie dat Orania self werk nie. Hulle glo dat Orania se mense self daar bly en hulle sê dan in die oggende 8 tot 5 kom daar werkers van buite af in om in julle huise te werk en om op julle strate te werk. Dis amper asof daai idee van selfwerksaamheid nie lekker by hulle, of hulle het nie lekker verstaan nie. Nee, dit is so, Johan, en dit is so belangrik, ek hoop ons kry die boodskap by mense uit, want dit is een maak of breek ding, ons nie, met die arbeidskwessie is daar nie vir ons een tweede kans nie, dit is maak of breek, omdat dit 'n demografiese gevolg het. Nou, ek wil hê ons eie mense moet dit verstaan, die feit dat ons self werk, want dit gaan opoffering van hulle vra. Maar dit is my net so belangrik, kom ons noem dit nou maar ons politieke opponente, dat hulle verstaan ons eie werk. Jy weet, hulle kan dan wragtig nie vir ons kwaad wees, vir die feit dat ons self wil werk nie. Die feit dat ons niemand misbruik om ons werk te doen nie. Ons vra nie vir iemand anders om ons toilette te kom skoonmaak of ons slote hier in die winterkou of in die somer te slote te grawe om dienste te lê nie. Ons doen dit self. Jy ook kan hoe min van die Afrikaner hou en polities hoe gekant wees teen ons. Maar daarteen kan hy wragtig nie stry nie. Ons ons bemagtig ons eie mense, maar die ouens wat vir ons vies is oor apartheid. Hulle sê nee, maar julle het 'n stelsel geskep waar ons net werkers, goedkoop werkers is. Dan sê ons, maar hier in Orania bewys ons dit dan nou hier, dis nou heeltemal anders hierso. Ons draai die ding om, ons sê ons doen ons eie werk. Dis tot ons almal se voordeel. Ons tot jou voordeel as jy sê ons misbruik jou en is tot ons eie voordeel want ons bemagtig ons mense en ons gee geleentheid vir ons mense, maar ook daai ding van demografie, Johan, dis 'n ding wat mense kan jy gaan altyd meer kom ons sê net maar werknemers wees as werkgewers. Hier in Orania, Afrikaners het self werk, is verskrikkelijk belangrik, maar nee, dit is definitief nie so dat ons goedkoop arbeid inbring deur die dag of so nie, dan sou ons kon sê, julle is nou net weer soos apartheid, wat het klokreel gehad het, en werkers gehad het wat inkom. Orania sê ons heeltemal iets anders, ons dink heeltemal nie oor die hele ding. Maar as ek een hele paar mense wat amper sê, kom skrik het, weet hulle trek Orania toe of hulle gaan kuier in Orania, dan ewe skielik besef hulle, maar wag, ek moet nou al self doen en ek het nie gedink dit is so baie werk nie, en dan vat hulle maar weer die pad. Julle kry seker maar sulke gevalle op. Nee, ons kry hulle, Johan, ons kry hulle definitief, maar ek wil ook vir jou sê, ons baie, baie klomp mense wat hier aangekom het en vinnig geleer het om sokkies op te trek. Nee, Afrikaners kan werk. Nee, as volk, ons het hard gewerk vir baie, baie eeuwe. Ons kan werk, ons het lekker afhankelijk geraak van goedkoop arbeid, maar ek wil jou sê, ons kan ook hard werk. So baie ouens vat net so 2-3 maande, dan is hulle in die ding.
Jy weet, dis maar die interessantste van alles. Ouens klim van 'n vliegtuig af in Perth. En skielik kan hulle self werk. Daar's nie sulke goedkoop arbeid soos hier nie. Nie soos in Suid-Afrika waar jy 3, 4, 5 ouens kan aanhou, 2 in jou huis, 2 in jou tuin, een met jou kar was en wat ook al nie. Dit werk nie daarso so nie. So skielik kan hulle doen as hulle in Perth gaan bly. Skielik kan hulle eie huise dan skoon maak. So jy moet dit maar net leer in Orania hoek en dis lekker want dis 'n gemeenskap wat mekaar ondersteun en ons dink ook nie oor goed. So ons argitek weet al, hy beplan 'n huis sodat jy hom maklik kan skoon hou. Hy beplan 'n gebou sodat hy doeltreffend werk sodat jy daai tipe van goeders kan uitsny en kan en nou moet ons kyk na die elektronika ook, jy weet, die tegnologie is daar om goed vir ons makliker te maak. Ons moet mechaniseer. Afrikaners is 'n klein volk, ons moet ons kennis gebruik mechaniseer sodat ons osself kan uitpresteer uit ons politieke moeilikheid uit. En ek dink dit is die grootste kopskuif wat Orania mense voor uitdaag is om nie te dink oor alles. Baie mense dink nie oor sekere aspekte of hulle wil nie dink oor die politiek of hulle wil anders te dink oor die of daai ding. Maar Orania daag jou uit om nie te dink oor alles. Begin by die manier waarop jou tuin uitlê sodat dit wat jy in jou tuin plant iets is wat jy maklik kan onder beheer hou en self kan doen. So dit het ek wil amper sê dit tot in jou wortels in vra dit en daag dit jou uit om te verander en nie te dink. Johan, jy is in die kol. Jy's in die kol. En die ouens wat nog nie daar is as hulle hier kom nie, ons trek hulle in hierdie kultuur in van nie dink en skep en dink. Jy weet ons moet nou nie dink oor die politiek. Ons was nou vir 'n klomp jare onder die vorige bedeling gewoond aan 'n sekere tipe politiek. Toe gaan ons nou in die nuwe bedeling en 'n klomp Afrikaners het aangepas by hierdie een man, een stem, demokrasie, reënboognasie, né? Wat dinge politiek selde in ons guns was, maar ons het maar aangepas. Hulle het maar BEE gevat en nou maar daarmee gedoen wat hulle kan en nog steeds suksesvolle besighede bedryf. Hulle het maar universiteite gevat waar Afrikaans nie welkom is regtig meer nie en polities nog minder welkom is. Hulle het maar daarbey aangepas. Die kinders nou maar in Engels leer klas gee, maar in Orania kry ons die geleentheid om oor alles nie te dink. Nou ons doen dit ook. Ons sit daai strukture neer. Ons sit ons eie opvoedingsstrukture neer. Voorskools, sekondêr en tersiêre opleidingsinstellings. Ons dink nie daaroor, ons doen dit nie. Ons dink nie oor boerdery. Ons dink nie oor boumetodes. Ons dink nie oor politiek. Ons dink nie oor gemeenskap. So en presies dit. Dit gee ons 'n geleentheid om as te ware die Afrikaners se toekoms nou om terug te gaan na die tekenbord toe en te sê goed. Ons is met klomp realiteite gekonfronteer elke dag in Suid-Afrika. Maar as ons 'n keuse gehad het van hoe ons volk moet funksioneer op verskillende vlakke, hoe sou ons dit gemaak het? En dit is die wonderlike ding van Orania. Baie uitdagings ja, want daai goed moet iemand moet dit doen, maar ook baie geleenthede. Dis die vraag spesifiek van tersiêre opleiding, Bokaroo opleiding, akademia, wat is als op hierdie stadium in Orania beskikbaar in terme van tersiêre opleiding vir die student? Ja, Johan, ons het klompie geleenthede nou akademia wat meer en meer ons onderhandel meer en meer hulle om met hulle om 'n vaste voltydse campus fasiliteit hierso te neer te sit. Maar ons het ook ander instellings wat ons mee besig is. Bokaroo opleiding het begin met tegniese vaardighede. Jy weet daai goed het ons alles verloor het. So hulle bied 'n elektriese kursus en 'n messelaars kursus vir die bouers omdat konstruksie vir ons ook so belangrik is in hierdie Afrikaner stad wat ons hier bou. Ons bied al daai tipe van dinge aan, maar ons het ook nou 'n diploma wat aangebied word en dit is in siviele konstruksie. Ek dink dit is 'n 2 jaar of 3 jaar kursus, ek is nou nie doodseker nie, Johan. Met 'n klomp prakties ook by. Maar die belangrike ding is ons kry geleentheid om tradisies te vestig wat Afrikaner tradisies is. Ons kry geleentheid om opleiding te vestig wat Orania spesifiek is, Afrikaner spesifiek is. En meer as dit, wil ek vir jou sê goed, dit is nou nog baie klein, maar neem nou maar die grootte van ons dorp op hierdie stadium ook nog in ag. En dan kyk jy net suiwer na die groei. Ons het van 6 studente by Bokaroo opleiding laas jaar na dink 46 hierdie jaar gegroei. So dis drastiese groei. Johan, dis drastiese groei en as ons jaar tot jaar daai persentasie groei kan byhou, dan gaan ek vir jou sê gaan ons baie vinnig 'n baie sterk tersiêre opleidingsinstelling hier in Orania bou. Daar's plaaggrond geallokeer wat
net daarvoor uitgesit is. Nou, as ons, dit sal net vir tersiêre opleidings geboue gebruik word, so dis basies ons kampus wat ons plaai in ons koppe het. Ons moet nou nog net so stuk vir stuk moet ons daai visie realiteit maak. En nou, natuurlik het julle ook verskeie skole julle is heeltyd besig om mense te bemagtig. Is dit nie die skole is nie, is dit die universiteit, is dit ander kursus wat julle aanbied? So daar's 'n baie sterk klem daar op om hierdie bemagtiging te doen in Oranje self. Is dit mense wat net inkom en weer gaan, of is baie van hierdie mense weer drale by in die groter Oranje idee? Johan, kom ek gee vir jou so 'n voorbeeld, nee. Hier by die Oranje beweging het ons verskillende filiale, waarvan een die Helpsaamfonds is. Nou die Helpsaamfonds is die Oranje beweging, hierdie instelling waarby ons hier betrokke is, is ons langtermyn volhoubare oplossing vir Afrikaner armoede. So ons uitkyk op armoede is nog altyd, ons wil mense verskriklik graag help. Nee, maar ons is nie 'n sosialistiese staat, ons het in die eerste plek nie die staatskoffers om dit te doen nie, en in die tweede plek het ons nie, is dit nie ons inslag nie. Ons het die Helpsaamfonds, en die doel van die Helpsaamfonds is, lede van die Oranje beweging dra by finansieel. Ons vat daai geld, ons bemagtig instellings om mense te bemagtig. So ons deel nie kospakkies uit nie, in die noodtyd wil ek nou maar sê van die hele COVID pandemie, het ons so 'n bietjie ouens met kospakkies gehelp wat nou regtig omdat hulle nie kon werk nie. Maar die res van die tyd beloon ons mense wat 'n verskil maak. Ons beloon mense as hulle besighede begin. Ons beloon mense wat by instellings betrokke raak om hulle self op te voed en hulle self te verbeter. Ons het bygedra byvoorbeeld by Bokkerel opleiding om ouens te kry om te kwalifiseer. Ons wil hê Afrikaners moet hulle self, soos ek nou gesê het, aan ons veters optrek en uit ons moeilike omstandighede uitpresteer. Ons wil nie Afrikaners afhanklik maak van iemand wat maar net aanhou sorg. So ons help die ouens om hulle self te help. En nou is jou vraag of bly daai ouens. Jy hoef vir jou sê, ja, jy het maar jou omset van mense wat nooit regtig harde werk wou doen en nie harde bene kou nie, en hulle gaan maar weer. Maar die ouens wat die moeite doen om regtig deur te gaan met opleiding, meselaarsopleiding of elektriese opleiding. Baie van die ouens begin hulle eie besighede en hulle jy weet hulle het hier suksesverhale hier aan wat jy nie kan glo nie. Ons moet eintlik dit meer op ons sosiale media ook deel. Wat ouens regtig uit niks uitgekom het nie. Ek sê regtig nou uit niks uitgekom het nie, en so 'n sterk wil gehad het om 'n sukses te maak. Nie net vir hulle self nie, maar ook vir Orania, dat hulle nou ouens is wat grootskaalse besighede bedryf, het sy in die konstruksie, party ouens in die landbou, party ouens in entrepreneurswese. Daar's regtig soveel mooi verhale wat die Helpsaamfonds of ander Orania instellings die ouens 'n bietjie gehelp het. Hulle bietjie help oplei het, hulle bietjie geleenthede gegee het om 'n rooi seël kwalifikasie te kry in welke rigting. En daai manne het vlam gevat, en dames natuurlik, hulle het vlam gevat en hulle het groot rolspelers in ons dorp geraak. Dis die groot vraag wat ek sien by elke gesprek oor Orania, gaan spesifiek oor, wil amper sê, middelklas wat wil skuif na Orania toe, maar die eiendomskoste en die geleenthede vir werk daarso, dis daai moeilike situasie van jy moet skuif, maar jy kan dit nog nie regtig bekostig om hier te los nie. Dit is iets wat julle mee elke dag gekonfronteer word van mense wat eintlik in Orania wil wees, maar eintlik dit dalk nog nie kan bekostig nie. Het julle enigstens planne rondom dit vir die toekoms om hierdie, ek wil amper sê, middelklas wat nou hewig onder druk is as gevolg van wat aangaan in die land, en ek wil amper sê materieel en finansieel baie swaar gaan kry in die volgende tyd, te akkommodeer in Orania? Ja, Johan, baie belangrike vraag, maar nie 'n maklike vraag, net ek vir jou so sê. Vir twee voeters, kom ek sê, eerstens, hierdie grendeltyd was vir baie middelklas gesinne net eenvoudig die laaste strooi. Hulle het net gesê, dis nou die laaste strooi wat die kameel se rug breek, basta, ek trek. En hulle het maar geleenthede hier kom opsoek wat hulle kon in verskillende rigtings of so. Hulle het net gesê, ek wou nog altyd gekom het. Ek is nou so keelvol, ek skuif nou. Ek kom maak nou eerder 'n langtermyn bydrae aan Orania, al is dit teen 'n laer en 'n kleiner salaris en hoe dit ook al sê. Dis moeilik om vir die middelklas geleenthede te skep, want Orania het nog nie so groot gevestigde ekonomie nie. Ons ekonomie is op groot mate nog afhanklik van entrepreneurswese. So dis hoekom jy sien so baie Oranias hulle eie besighede het.
Ja, ons kyk vir 'n geleentheid. En ek wil vir jou sê, onder die vorige bedeling het ons bietjie afhanklik geraak van staatsdiensposte. Het sy in die weermag of die polisie of die poskantoor of die spoorweë of haar ook al, daar was geleenthede. Maar nou moet ons entrepreneurs wees. So ons sien baie van ons middelklas mense wat entrepreneurs raak en groot bydraes kom lewer reën in Oranje se ekonomie. Nee, ons sal moet geleentheid skep vir middelklas gesinne, Johan, dit raak belangriker en belangriker. En ons eiendom is ook baie baie duur in verhouding. En hoekom dit so duur is, is daar 'n klein aanbod van beskikbare erwe en 'n verskriklike groot vraag, jy weet. Daar's soveel ouens wat wil trek Orania toe. Dis regtig, ons word oorval met mense wat wil verhuis. So daar's ons regtig 'n baie baie groot aanbod. Ag, ten minste aanvraag en 'n klein aanbod. En die munisipaliteit se oplossing hiervoor is dien so vinnig as moontlik soveel as moontlik erwe. Jy weet, kry net die erwe in die mark dat die aanbod tot so 'n mate kan toeneem dat dit die aanvraag bietjie kan versadig en dalk die pryse bietjie kan afbring. Want van die munisipaliteit se kant wil hulle natuurlik nie met die mark inmeng nie. Dit raak gevaarlik as jy dit begin doen. Jy weet, dis ook nie 'n goeie idee nie. Hulle wil eerder net die mark so voer met nuwe erwe dat dit die aanbod en die aanvraag bietjie nader by mekaar kom. So ek hoop dit het 'n wesentlike effek. Daar's nou pas klaar 'n klomp nuwe erwe gediens hier by Karoo se fase 4 dink ek. Die eerste fase is wat so vinnig vol gebou is dat daar amper niks meer oor is nie en dit nou hierdie nuwe ontwikkeling. Jy kan gerus ook al loer op die dorpsraad se blad. Karoo se fase, ek dink is fases 3 en 4 wat residensiële, industriële en kommersiële eiendomme is. Wat ontwikkel is vir opname nou en dit is nou alles beskikbaar. So ek hoop dit stabiliseer die eiendomsmark ook so bietjie. Yes, maar kort praat rand sent, jy weet daai tipe van eiendomme of erwe wat nou gediens is wat in die mark kom. Waarna kyk hou? Wat se prys loop daai erwe omtrent? Ja, nou dit sluit nou weer aan by ons vorige punt oor die verskillende, kom ons noem dit maar grondeienaarsverenigings of grondeienaars hier in Orania. Hierso is allerhande opsies, is regtig divers. So wat dit betref is hier goedkoop, kom ons noem dit maar Karoo grond waar wat nie dienste in het nie, wat ou hier in die omgewing kan koop wat onder die groter Orania se breël val. En waar jy met sonkrag en so self jou plek kan opsit. Ek ken nou nie daai pryse uit my kop uit nie, maar dit is aansienlik goedkoper byvoorbeeld as in die dorp. Dan is hier ander landbouhuwes wat weet weer vaste waterkoppelings het en so voorts. En dan in die dorp varieer dit ook baie in die verskillende gebiede. So ek dink so hiervan R200 000 af vir 'n erf is van jou billiker erwe, maar dit klim drasties na die mooi uitsigte toe en dit draag baie duurder aan die plekke waar dit moeilik was om dienste te installeer of waar daar groot aanvraag voor is. Dit skuif selfs hier na 400 000 toe en na teen die rivier, die enkele riviererwe wat daar nog oor is. Johan, dit gaan draai hier by in die laat 500 000. So dit raak duur vir 'n erf wat net gediens is. En dan 'n huis wat klaar gebou is, dis ook redelik wyd, Johan, dit is, kom ons sê, hier is ons bekostigbare behuisingsprojekte vir, ek gaan raai so R500 000 vir 'n regte ou. Dis nou 'n bekostigbare behuisingsinisiatief. Maar die huise raak werklik duur tot 3 miljoen, 4 miljoen vir, maar dis nou regtig ou, daarom ook nou uitsonderings. Groot huise met mooi uitsigte, maar dit raak, ek wil net die voorbeeld illustreer dat regtig duur raak vir behuising. So wyd soos die Karoo se vlaktes is die verskillende soorte erwe, huise en dis meer hierso en regtig divers in prysklas ook. Die beste is ouens moet maar self kom kyk. Hulle kan natuurlik met van ons eiendomsagent ook direk skakel, maar die beste is om self te kom kyk. Jy kry nie heeltemal 'n idee van die verskillende tipes moontlikhede wat daar vir jou is as jy nie self kom kyk nie. En dan skep jy verskillende pryse wat mens nou noem eintlik bietjie van 'n wanindruk. En iets wat anders wat die mense gevra het is jy daai is 'n aandele blok skema. Dis nie kaartentransport, met ander woorde jy gaan nie by 'n kommersiële bank 'n lening kry vir hom nie. Is daar 'n ander manier hoe om dit te finansier? Hoe werk jy ouens met dit?
Wat is die geleenthede rondom dit om so oop te finansier? Ja, goed, so hierso is erwe wat kaart en transport is, by Vlakkie Skrol 272 en ander instellings. In Orania self, in die dorpie self, nee, is dit ons nou die aandeelblok skema, en finansiering is eintlik 'n interessante story, hoe dit tot hier gekom het. OSK is Orania Spaar en Krediet, is ons eie gemeenskapsbank. Orania het nie hoofstroombank, FNB of APSA of so tak hier in die dorp nie. Maar ons het OSK, Orania Spaar en Krediet, en dit het begin met oom wat sommer checks gewissel het vir werkers om hulle bietjie te help, en later gesien het, nee, hierdie ding moet daarom geformaliseer word, en kort voor lank toe wen ons die Reservebank se beste koöperatiewe bank in Suid-Afrika. Toe die ding nou eers geformaliseer is, maar dit is eintlik 'n stuk wetgewing, Johan, wat geskryf is vir opkomende gebiede in Suid-Afrika om hulle te bemagtig met bankwese. En Orania het gaan kyk na hierdie wet en dit gaan gebruik tot Afrikaners se grootste moontlike voordeel. En so ons eie koöperatiewe gemeenskapsbank gevestig wat regtig nou al groot is en sterk is en dan finansieringsmoontlikhede het hier in Orania wat jy aan kan deelneem, wat ook al studielenings en huislenings, allerhande sulke goed boulenings gee. So dis nou al regtig 'n kragtige instelling wat 'n eie Orania bank is waarop ons baie baie trots is. En as jy van buitekant af, kom ons sê, iemand wat nou glad nie betrokke is nie, wil inkom, kan jy dan by OSK gaan aansoek doen vir 'n lening om grond te koop, vir erf te koop in Orania? Ja, jy moet aansoek doen om 'n lid te word by OSK. Nou, hulle praat in Engels van die common bond, so ek sal nie die mooie Afrikaanse terme daarvoor moet kry, maar jy word lid by OSK en dan kan jy deur dit, kan jy jou lenings en jou spaarfasiliteit en dies meer kan jy daardeur fasiliteer. En dan die ORA, baie mense dink dit is julle eie geld eenheid, nie mense bietjie gesels oor wat is die ORA en hoe werk hy nie? Ja Johan, yes, die ORA is nog 'n ding waarop ons baie trots is en dit is nie 'n geld eenheid nie, maar ons hoef dit nie van die dak af te basy nie. Laat die ouens wat dit glo, dit mag glo. Nee, op 'n ernstiger noot Johan, die ORA het in 2004 is die initiatief geloods. En die hele idee van die ORA was om te sê, Orania is nog 'n klein en 'n groeiende ekonomie daai tyd. Hoe kry ons dit reg om geld intern te sirkuleer? Want dit maak 'n ekonomie ongelooflik sterk. Toe het ons gesê, goed, ons wil 'n kuponstelsel begin. Nou, dit is natuurlik onwettig om 'n geldstelsel te begin. Net die Reservebank mag dit met die rand doen in Suid-Afrika. Ons mag dit nie self doen nie, maar die kuponstelsel, die ORA, lyk soos geld, hy werk soos geld, hy voel soos geld, hy sit soos geld nie op beursie. So pragmaties is daar eintlik baie min verskil, maar dit is eintlik 'n kupon en dis 'n kupon wat deur rande gerigsteen word. So nou het jy 'n paar goed. In die eerste plek hou jy jou geld plaaslik sirkuleer en dit maak 'n plaaslike ekonomie regtig sterk. Maar in die tweede plek is dit ook 'n veiligheidsaspek, want niemand gaan 'n pistool teen jou kop druk vir 'n klomp geld wat hy nêrens anders kan gebruik nie. En dan in die derde plek lê daai, terwyl ons met, kom ons noem dit nou maar stukkies papier, handel dryf, lê daar 'n klomp rande wat dit verteenwoordig, lê in die bank. En daai rande trek rente. En daai renteopbrengste gebruik ons dan om deur die Orania Sakekamer om besighede hier te bemagtig en uit te brei en so aan. En nog 'n ding is natuurlik 'n klomp mense, elke ou wat in Orania kom, wil 'n ORA souvenir huis toe vat. Nou ruil hy jou ORA vir rande en hy druk rande in jou ekonomie in terwyl die ORA saam met hom huis toe gaan, en dis rande wat ons dan nou hier kry wat ons dan nou geruil het en daai geld word ook in Orania se ekonomie ingevoer. En behalwe vir al hierdie praktiese reëlings en praktiese voordele wat die ORA vir ons bied, Johan, is daar 'n ander baie belangrike kwessie. Dis eintlik maar net verdomp lekker om met ons eie geld te koop. Dis lekker om ons eie simbole op ons geld te sien wat ons hier gebruik. Dis lekker om vir 'n ouwe 'n 10 ORA noot waarop trompie is te gee. Dis lekker om Orania se eie diere, die steenbokkie en dies meer raap te sien. Dis lekker om vir Rakokkie die beer op die ORA noot te sien. Dis lekker. Dis lekker om dit in jou beursie te hê. So moenie die waarde daarvan onderskat van ons eie simbole en ons eie geld in ons eie hande nie. Dis regtig is kragtig.
Ja, en ek dink mense het dit afgeleer. Maar ek nou reg verstaan, as jy met Oras biltong koop, dan kry jy 10% afslag reg deur die land. Die as ek reg verstaan, is die Oras mos deur die biltong back currency. Dit sal lekker wees as ons oorheling kan maak, Johan. Dit is wel so dat besighede in Orania en dit sal so onvolledig wees as mens nie noem dat die drankwinkel, die wynhuis hier in Orania een van daai besighede is nie. Ouens wat die gebruik van die Oras so sterk ondersteun en wil aanmoedig dat hulle jou 10% korting gee vir enige aankope wat jy met Oras doen. Is 'n hele klompie besighede in Orania, insluitende die Orania beweging se inligtingkantoor en boekwinkel wat dit ook so aanpak. So ons hou daarvan as ouens met Oras koop hier by ons. En dan is daar 'n ander ding, ek dink baie mense oordeel Orania dalk bietjie onregverdig. Hulle verwag Orania moet hierdie gemeenskap wees wat nie soos 'n gemeenskap werk nie. Daar mag glad nie iets verkeerd gedoen word in Orania nie. Orania word met hierdie valkoe dopgehou en as iemand 'n oor 'n streep trap, dan is dit, jy weet, hierdie klamp sê opgeblaaste ding en almal gaan, maar jy is net 'n gemeenskap, jy is net mense en mense het probleme en daar gaan by enige gemeenskap al hierdie goed voorkom. Maar dis amper asof jy op 'n hoër standaard gemeet word. Voel dit bietjie onregverdig? Dit voel bietjie onregverdig, Johan, maar dis ook eintlik 'n baie groot kompliment. As ouens dink daar is niks in Orania fout nie, hulle dink jy weet, ons is amper dis amper boerehemel hierso. Ons sê nogal vir die ouens in die oriëntering ook, ons gaan almal wat na Orania toe verhuis gaan deur so 2 dag kids oriëntering, 'n bietjie die Orania idee beter te leer verstaan. Dit ook baie interessant is, maar ons sê ook daar baie pertinent vir die ouens. Onthou, Orania is nie die paradys nie, dis nie die boerehemel nie. Hier gaan ook dinge verkeerd. Jy raak ook kwaad vir jou buurman, jy raak ook vies vir jou owerheid. Dit gebeur, is 100% ons is soms in sonde gemaak en ontvang, ons is sondige mense, daar sal altyd sal al een of ander kwessie wees. Die lekker ding van Orania is, selfs ons probleme, is ons eie probleme. Dit is nie ander kulture as probleme, ons het genoeg, Afrikaners en boere, ons is harde kwas genoeg om te sorg vir genoeg van ons eie probleme, ons het nie nog ander manne se probleme ook nodig nie. So dis ons eie probleme, en dit bring een ou so bietjie nader daan om te verstaan hoe om dit uit te sorteer. Ons raak lekker kwaad van mekaar, maar ons leer om dit met mekaar uit te sorteer. Wat misdaad en seker goed betref, wat ek aanneem jy ook by jou vraag insluit, baie ouens is ook onder die wan indruk, dat as jy nou eers in Orania bly, kan daar niks met jou gebeur. Jy is dan nou gewaarborg misdaad vry vir die res van jou lewe. Nee, dit is nie so nie. Hier is ook maar baie keer misdaad. Daar is wel 'n wesenlike verskil tussen die intensiteit van die misdaad in Orania, dis nie so intens nie, dis nie so gewelddadig nie. Dis baie minder gereeld, baie kleiner goedjies. Maar dit gebeur, want ons is menslik, is maar 'n omloop van mense ook, ouens wat Orania toe kom, omdat hulle dalk vasgedraai het op 'n ander plek. Nou, ons het 'n kriminele agtergrond ondersoek, as jy Orania toe verhuis, waar ons seker maak, is nie ouens wat dwelmwandelaars is, of moordenaars, as hulle hier wil kom bly nie. So ons kyk daarna, maar rag ons maar altyd iemand wat ergens 'n kans probeer vat, is net regtig min. En wat gebeur, wat is die groot verskil tussen, kom ons nou maar Suid-Afrika en Orania, wat betref die hantering van oortreders? In Suid-Afrika gaan jy in 'n regstelsel in wat dalk jou skuldig bevind en jou vonnis, of dalk nie. Dan gaan jy in 'n tronkstelsel in waar jy dalk jou tyd uitdien of dalk nie, en dan kom jy uit. Dan gaan jy maar aan. In Orania, as jy regtig die, kom ons noem maar die reëls oortree het op so 'n mate dat ons voel jy kan nie meer deel wees van die gemeenskap nie. Dis nou veral goed soos dwelms en harde misdaad en so, wat ons uit ons gemeenskap wil uithou, altyd. Dan sê ons, jy verloor jou verblyfsreg. Nou, dit gebeur nie sommer ligtelik nie, dit gebeur regtig as 'n ou moet hard werk om dit te verdien, maar dan kom jy nie terug Orania toe. Jy kan na etlike jare weer aansoek doen, maar as jy so oortree dat die gemeenskap nie meer veilig voel met jou hier nie, dan word jou verblyfsreg opgesê. Jy word nie maar net gesirkuleer deur 'n korrektiewe stelsel wat soms werk en soms nie. Ons vra jou om ons gemeenskap te verlaat. Ons vra jou om nie weer deel te wees hier nie, Orania se grondgebied heeltemal te verlaat. So of jy nou 'n beter lewe op 'n ander plek gaan leef, al dan nie, dis nou jou eie probleem.
Maar die gemeenskap van Orania sien jou dan as 'n veiligheidsrisiko. En soos ek sê, dis nou maar vir ernstige groot moeilikheid wat jy dalk aanjaag. So, en dan is jy nie meer welkom hier by ons. Maar dit is 'n geruststellende remedie om in plek te sit, om iemand uit die gemeenskap uit te verwyder die oomblik as hy ander mense ongemaklik of onveilig laat voel. Iets anders wat baie mense oor twyfel is die hele idee van Orania is 'n whites only plek en hulle is asof hulle nie die konsep verstaan van 'n Afrikaner of 'n kultureel gedrewe plek teenoor 'n ras gedrewe plek nie. Wil jy nie net vir die mense daar 'n bietjie duidelikheid gee oor presies wat die verskil is tussen die twee nie? Johan, ons het vir mekaar gesê die druk wat op Afrikaners is, ons word verantwoordelik gehou vir die verlede, maar ons word sommer verantwoordelik gehou vir die toekoms ook. Ons moet sorg, jy weet, daar is verskriklike druk op Afrikaners, behalwe vir dit word ons taal aangeval, dis nie meer welkom by universiteite nie, ons taal is nie meer welkom in die besigheidswêreld nie, ons geskiedenis en ons kultuur word amper gekriminaliseer. Daarom is Orania, kom ons noem het maar 'n tuisland op 'n tuiste vir Afrikaners. Hierso is Afrikaner goed welkom. Afrikaner geskiedenis is hier welkom. Ons kan leer uit die slegte en uit die goeie. Afrikaans is hier die voertaal sonder enige kom ons sê nou maar uitsondering. Hier praat ons Afrikaans. Ons doen Afrikaans vergaderings in Afrikaans, ons doen besigheid in Afrikaans. Elke persoon wat in Orania bly behoort moeite te doen om Afrikaans te bevorder, sy Afrikaans te verbeter. Dit is hoekom hier die gemeenskap hier is, dis 'n Afrikaner kultuurprojek. Ons is baie meer as net 'n wit vel. Ons is kultuur. Die wit vel of enige ander voorkoms kwessie is soos 'n punt van 'n ysberg wat uitsteek. Dis wat jy kan sien, dis die sigbare. Maar ons is meer as dit. Ons is gelowige mense, ons het 'n spesifieke taal, ons het 'n baie interessante en lang en genuanceerde geskiedenis wat deel uitmaak van hoe ons kultureel ontwikkel het soos wat ons is. Ons is nie 'n whites only community, ons is 'n Afrikaner community. Ons 'n persoon, 'n wit persoon van Pole gaan nie noodwendig hier inpas nie. 'N wit Engelsman gaan dalk nie hier inpas nie, want ons is 'n kulturele Afrikaner gemeenskap. En dit dalk 'n meer maklike verwysing om te sê, jy weet die Zulu's van die Inyongama Trust is 'n Zulu area met Zulu kulture en Zulu gebruike. Mense van dieselfde ras wat dalk daar inkom is nie noodwendig Zulu's nie en hulle gaan ongemaklik voel daar. Ja, en veral met die tradisionele gebruike en goed en wat baie persepsies oor Orania breek ook is ons verhouding met Miameni in die Oos-Kaap, is 'n Khoisa gemeenskap. En daai manne was so keelvol geraak vir partypolitiek en vir die ANC dat hulle net gesê het hulle wil nie meer daaraan deelneem nie. Hulle sien dit nie as 'n oplossing vir hulle nie. Interessante ding is, omdat hulle nie in Khoisa kan skool gaan in die omgewing nie, word hulle taal en kultuur net so benadeel. En hulle tradisionele gebruike, hulle kulturele gebruike wat hulle mee aan wil meedoen, word deur die ANC se hophuisbeleid eenvoudig net nie meer moontlik gemaak nie. Dis gebruike wat daai man al oor eeue gehad het. Oor hoe 'n jong man wat met 'n jong meisie wil trou, moet bewys, sy waardigheid moet bewys deur 'n huis te bou. Nou skielik het hy nie meer die keuse om 'n stuk grond op te neem en 'n huis te bou nie, hy moet nou in 'n ANC hophuis gaan bly. Nou verstaan mense nie hoekom word die goed afgebrand nie. Dis kultureel wil hulle wil dit nie hê nie. En Orania verstaan dit want ons voel ons kultuur en ons taal en dis meer is net so onderdruk en ons het al saamgewerk met Miameni. En ek gen enige ander kultuur in Suid-Afrika en enige ander kultuur wêreldwyd in daai geval gen ek die geleentheid om vry te wees. Sover jy vryheid kan opneem op plaaslike vlak deur na jouself te kyk en vir jouself te sorg en ook deur jou eie werk te doen en dis meer en dis hoekom ons sê Orania het 'n resep wat enige kultuur in Suid-Afrika kan ons resep gebruik maar doen dit op jou eie grond met jou eie arbeid en jou eie instellings net soos wat Orania vir Afrikaners dit hier doen. Ons verdien self ons plekkie hier en ons verdien 'n klomp lekker goed ook, nê? Ons verdien veiligheid, ons verdien 'n gemoedelike en 'n baie aangename gemeenskap waar mense baie lekker bly, maar ons verdien dit elke dag met ons werk. So ons vat die moeite saam met die voordele. Dit is nie asof ons die voordele ergens met white privilege uit die lug uit gegryp het nie. Dis voordele waarvoor ons werk. So as 'n ander kultuur daai selfde voordele wil hê, moet hulle daai selfde werk insit op hulle eie plek en ek gun hulle dit.
maar dan moet hulle daai pad stap. Ek weet dan moet hulle daai pad stap. En ek dink hierdie hele idee, hierdie Urania idee raak internasionaal meer en meer en meer gewild. Soos wat groot lande al hoe meer moeilikheid begin kry met 'n groot verskeidenheid van kulture wat net sukkel om oor die weg te kom. Ons sien in Amerika is een narratief wat vir honderde jare nou gegeld het, is net nie meer die regte narratief nie. Christopher Columbus se standbeeld se kop word afgekap en hy word in 'n fontein gesmey. Want daai narratief is net nie meer welkom nie. Maar as mens kultureel konsolideer in 'n gemeenskap, of jy nou 'n Zulu of 'n Amerikaner of 'n Pool of 'n of jy nou in Hong Kong bly of waar ook al, as jy jou kultuur kan uitleef in 'n gemeenskap waar jy vir jouself verantwoordelikheid neem, kan niemand vir jou kwaad wees. Just, ons het gesels oor die industrie in Urania, toerisme natuurlik 'n groot industrie en dan die konstruksiebedryf, daar's baie ontwikkeling in terme van die akademiese kant. Wat is die geleenthede vir mense wat daar buite sit en sê maar, goed, ek wil iets begin, ek wil kapitaal belê, ek wil betrokke raak by Urania. Wat is die toekoms vir Urania in terme van entrepreneurs wat 'n besigheid wil begin? Wat is dit waarna jy kyk? Wat is dit wat eintlik pas op hierdie stadium in die prentjie? Lekker Johan, lekker die praktiese goed. Ek hou baie daarvan. Dis belangrik, ons moet nou moet ons besigheid in Urania vestig, nê? Nee, en ongelukkig kan ons dit help nie ons neem, kom ons sê nou maar van bo af initiatief en dit werk nie op grondvlak nie. So ouens moet maar eintlik self kom kyk wat werk vir hulle. Maar die kom ons noem dit nou maar leidrade wat ek kan gee. Of jy sê die groei van Urania gaan op sigself geleenthede skep. So hoe meer mense trek, hoe meer ouens het huise nodig om in te bly. Daar's baie geleenthede in die konstruksiesektor. Daar's baie geleenthede in sekondêre goed wat die konstruksiesektor omring. Daarso is veral geleenthede in goed waar jy jou kennis, as jy byvoorbeeld 'n professionele, sê nou maar 'n ingenieur of 'n berekenkundige of 'n prokureur is, kan jy in Urania kom sit met vinnige internet en jy kan jou kennis verkoop enige plek in die wêreld. As 'n konsultant of as iemand wat aanlyn werk en hierdie hele pandemie het vir ons gewys dit is moontlik om van die huis af te werk. Nou as dit moontlik is om van die huis af jou werk te doen, is dit pragtig moontlik om dit uit Urania uit te kom doen. So dit is nog 'n volgende moontlikheid en verder soos die ekonomie van Urania groei. Jy kan in die eerste plek konstruksie en daai tipe van goed en in die tweede plek verkoop jou kennis en in die derde plek wees 'n entrepreneur wat geld van buite af in Urania aanbring. Enige ou wat dit kan regkry, wat iets kan vervaardig, en hier kan waarde toevoeg en dit van hier af versprei, daar's baie geleenthede. Die ouens praat mos van e-commerce of aanlyn koop. Nou daai die hekke is waawyd oop. Enige ou wat dit vanuit Urania uit kan kom, doen Urania groot guns want hy bring geld van buite af in Urania in. Belangrik, is baie belangrik. Maar Urania se interne ekonomie groei ook, so vaardighede raak belangriker. Johan, soos ek gesê het, konstruksie maak ander goed. Jy weet net fisiese vaardighede om 'n ding te kan doen wat ander inwoners dalk maar nodig het, raak ongelooflik belangrik. So daai tipe van lewensuitkyk, daai tipe van plan maak, gaan meer en meer belangrik raak om vir jouself 'n toekoms hier in Urania te kom bou. So ons kyk na verskillende industrieë wat vir ons belangrik is, maar op die einde van die dag moet dit vir die man of die vrou wat die besigheid hier kom neersit, moet dit om sin maak. In daai geval kom kuier hier by ons, kom praat met ons, kom stel jouself voor in die besigheid mense, kom kyk na geleenthede. Ek dink die tyd was nog nooit so ryp soos nou nie. Urania het nog nooit soveel groei potensiaal gehad nie. Net die ouens wat in die afgelope 2-3 weke getrek het hiernatoe. Jy sal nie glo hoeveel jong gesinne nou getrek het nie, Johan. So die tyd is ryp om die moontlikhede hier te kom ondersoek. Nou, Joost, as daar iemand is al buite, hy's 'n besigheidsman in Gauteng en hy wil gesels. Kan hy met julle skakel? Praat hy met die Urania beweging, met wie gesels hy ja. Oor 'n idee wat hy wil toets vir Urania? Johan, hulle is welkom om met ons te gesels. Ons kan raad gee sover dit vir ons moontlik is. Ons doen dit baie graag. Hulle is welkom om 'n e-pos te stuur aan joost@urania.co.za of aan inligting@urania.co.za. Maar ons gee graag advies, maar ons moet ook onthou, ons wil nie vir 'n ou sê ja dit of nee nie dat nie, want op die einde van die dag werk die besigheid nie en hy hou jou verantwoordelik of jy het gesê nee. En toe werk aanhou daarmee dan sê hy ook as jou skuld. So ons sal die ouens met 'n bietjie advies help
bietjie geleenthede vir hulle uitwys en dis meer hulle in kontak sit met die regte ouens. Ons doen dit baie graag, ons wil dit aanmoedig, maar ons kan nie noodwendig vir 'n ou sê jy kan dit doen. Ons kan nie daai pertinente oplossing net vir 'n ou gee nie. Ja, so hy moet nog maar steeds die verantwoordelikheid vat vir sy eie planne en sy eie arbeid. Maar die infrastruktuur is daar. Die besigheidserwe is besig om oop te gaan. Daar is geleentheid in Orania. Daar is 'n dryf daarnatoe. Daar gaan groei in daai area kom, as ek jou reg verstaan. Ja, nee, definitief Johan. Definitief. Dis ek wil jou sê die tyd is ryp oor. Besighede skuif nou van lekker goed vervaardigers na konstruksie, na vervaardiging, na enige ding doen nou navraag. Groter fabrieke met staal en ander ouens. Daar's elke ou het nou 'n ding wat hy ondersoek om hierdie te kom doen. So die energie is los. Afrikaners wil trek. Jy hulle gaan bond staan. Ons gaan nee, Johan, ons gaan bond staan, maar dis nou soos my pa altyd gesê het met die ons het so 'n bietjie amandels. Hy het altyd gesê, jy weet die oes is nou hierdie jaar so groot, hy weet nie hoe gaan ons dit afkry nie, maar dis almal regtig een van die lekkerste probleme wat hy ook kan hê. As jou oes te groot is, en een jaar het jy koue, en een jaar het jy dit en dat, en een jaar is jou probleem net dat jou oes te groot is. So dit is nie, dit is dalk 'n uitdaging, maar dis regtig een van die lekkerste uitdagings wat daar is. Om ouens te help en te bemagtig, om uiteindelik die skuif Orania toe te kan maak, op groot skaal. Dis op 'n persoonlike noot. As jy kyk na Orania en as hy voor in die hoof van die Orania beweging en jy stap in die strate van Orania, wat is jou visie? Wat is jou droom? Wat is hierdie toekoms wat jy aanbou? Yes, Johan. Kom ek sê vir jou so. Wat ek wil sien is dat ons mense, ons Afrikaners vry kan wees. Nou, dis 'n maklike ding om te sê, dis 'n moeiliker ding om te doen. Maar as ek kan sien dat dit ek dink die korttermynvisie of die mediumtermynvisie is dat Afrikaners hier 'n lewenskragtige stad bou. Soos 'n Dubai in die woestyn amper, Johan. Dat ons hier 'n plek bou waar al ons spesialiste wat nou oor see sit met hulle uitstekende kennis, ons beste ingenieurs en dokters, ons besigheidsmande. Dat ons al daai spesialistkennis hier kan konsolideer om 'n Afrikaners stad te bou, 'n vrye stad, as eerste stap. Joh, dit sal my baie bly maak. En dan om te sien dat ons mense veilig is, nie so verniel word op die plase met die moorde nie, dat ons kinders goeie opvoeding kry, dat ons gesinne gelukkig is en heel is en dat groot gesinne en gelukkige mense. En dat die Afrikaner homself eintlik die volgende vlak van Afrikaner wees kan opneem hier in Orania. Eers in 'n stad en dan meer. Vryheid is vir my ononderhandelbaar. Ek sal graag vryheid in ons tyd wil sien, 'n vrye Afrikaners. En met vryheid kom verantwoordelikheid. So kom ek stel dit so in kort. Wat ek graag sal wil sien, Johan, in die toekoms hier, is dat Afrikaners hulle verantwoordelikheid so opneem dat hulle by 'n goeie en 'n etiese vryheid kan uitkom. Ja, en ek dink wat ons vir mekaar moet sê op die einde van die dag is boonbehalwe dat ek heeltemal inkoop op daai droom van jou. Is daar 'n realiteit wat ons vandag vir die mense daar buite kan sê is daar is 'n plek in Suid-Afrika waar mense veiliger is as die res van die land. Daar is 'n plek in Suid-Afrika waar mense Afrikaans praat. Daar is 'n plek in Suid-Afrika waar kinders nog in die straat speel. Daar is 'n plek in Suid-Afrika waar 'n groep mense is wat innoverend en modern en vars dink oor goed. Daar is 'n plek in Suid-Afrika wat jou graag daarso wil hê en om deel te wees van daardie kultuur. En daar is 'n plek in Suid-Afrika waar jy dit alles kry. Jy moet net begin by 'n punt en dit is om aan te sluit. Hoekom op aarde sal mense dan nie betrokke wees daarin, jy weet? Dit fascineer my. Jy sê dit so mooi, Johan. Jy sê dit so mooi. Ons is hierdie plek. Ons is meer. Ons is 'n ons is eintlik Orania is eintlik 'n toekoms waarin ons nog kan glo. Mense is so negatief oor die korrupsie en die misdaad en allerhande goed in Suid-Afrika. Orania is 'n plek waarna ou nog kan glo. Jy weet waar jy nog kan opgewonde raak. So daar is so 'n plek en ons volk is so klein. En ons is so 'n klein minderheid in Suid-Afrika. Elke man tel. En party ouens kan nog nie hier wees nie, party hulle hoop ek sluit aan by die Orania beweging of speel 'n rol op 'n ander plek. Begin 'n boer media, begin 'n Afriforum, ondersteun daai inisiatief, ondersteun
wat jy ook al glo die regte pad is, of jy nou glo in die politiek en of jy nou glo in die burgerregte organisaties, of jy 'n platform soos Boer Media het wat Afrikaners bemagtig en Afrikaners se stem uitkry onder die mense. En of jy nou net 'n rol by jou skool kan speel om seker te maak daar word goeie Afrikaans gepraat en goeie Afrikaanse opvoeding gegee. Wat ook al jou rol is, speel daai rol. Maar op die einde van die dag is ons so min dat ek hoop elke Afrikaner kan sy rol hier in Orania kom speel. Elkeen wat kan inkoop op die idee, kan 'n verskil hier kom maak. Jy weet, is daai ding wat hulle altyd sê, elke man tel, elke man of elke vrou tel. In 'n volk wat al in sy geskiedenis soveel kere die minderheid was, soveel keer deur die trekke en die oorloë en goed, so teen sulke groot nommers te staan gekom het en so in amper onoorkombare moeilikheid was en net deur genade van bo elke keer gered word. En so klein volkie tel elke man en elke vrou. Bikkies maak baie. Joos, dankie vir jou tyd, ons waardeer dit vreeslik baie. Dankie vir die werk wat julle doen agter die skerms. Ek dink daar's baie mense wat vanaand vir die eerste keer gehoor het wie Joos Strydom en wat so min weet van wat daar aangaan en van wat julle besig is om te bou. Julle bou 'n toekoms vir 'n klomp mense wat nog eers weet julle bou daai toekoms. 'n Klomp mense wat op die einde van die dag as gevolg van wil of nood gaan opeindig in Orania en wat nog nie eens weet waar is Orania op die kaart nie, maar wat eendag dalk daar gaan aftree en julle is besig om daai droom, daai toekoms 'n realiteit te maak. Baie dank vir al julle harde werk en dan klit julle glo in dit wat julle doen. Deesdae is dit iets wat baie skaars is. Mense doen goed, maar hulle glo nie meer daarin nie. Is daar een laaste boodskap vir die mense daar buite van Orania se kant af? Johan, ek wil eerste plek net vir jou dankie sê. Dis 'n regtige voorreg om die eerste gas op hierdie formaat van jou program te wees en dit is regtig lekker. Dankie vir die platform wat jy ook vir ons bied. Dankie vir die mooi woorde vanaand. Jy maak my sommer weer opnuut opgewonde oor alles. Dan wil ek vir ons mense sê, skep hoop. Ons sal dit nie maak as ons met negativiteit en doodslag, moord en verkrachting en al daai goed op ons gedagtes primêr het nie. As ons vashak by alles wat die ANC doen, kan ons nooit buite daai boksie dink nie. As ons vashak by korrupsie, sal ons nooit buite daai boksie dink nie. Kom ons gaan sit vir 'n oomblik, ons skep net 'n bietjie asem. Ons konsolideer ons hulpbronne, ons dink waar ons wil wees oor 10 jaar, oor 50 jaar, oor 100 jaar. Dan vergeet ons van die dag tot dag probleme. En ons sit ons hulpbronne, ons gooi ons hulpbronne op 'n spreekwoordelike hoop en ons bou vir onsself 'n toekoms. Elkeen kan 'n rol speel, of jy net lid word by die organisasies, of hoe dit ook al sê, kom speel daai rol. Dankie ook vir die lede van die Orania beweging, wat in die res van die land sit, wat reg oor die wêreld sit, ons het lede in Amerika en Rusland en allerlei plekke. Dankie ook vir hulle wat inkoop op hierdie droom, op hierdie idee, en het elke dag 'n werklikheid wil maak. Maar in die laaste plek en die belangrikste plek, elke Oranier wat sy hande in die grond druk, en die moeilike goeders doen, baie dankie vir julle, en Suid-Afrikaners wat buite bly maar veilig, maar skep hoop. Joos, dankie. Ek hoop daar is 'n klomp mense wat ten minste net hulself gaan inlig oor Orania, wat miskien net 'n draai op die Facebook bladsy gaan maak of op die webwerf en hopelik is daar nog mense wat inkoop in hierdie idee wat die Orania beweging daar stel om in te koop. Al is dit met 'n donasie of 'n lidmaatskap fooi wat eendag 'n draai gemaak in Orania. Hierdie is nou ons nuwe formaat en ek kon nie aan iemand anders dink as 'n pionier soos Joost om hierdie pioniersfase waarin ons nou ingaan nie. En agter die skerms is Koot van der Reys besig om al hierdie foto's op te sit. Dankie Koot vir jou werk. Jy's 'n eister daarso. Ek weet glad nie waar kry jy al hierdie prentjies nie, maar ek sien net kort hiersoos pragtige foto's van Orania. En vir die mense daar buite, gemaak 'n draai in Orania as jy die kans kry as hierdie Grendelstraat verby is. Gaan kuier daar, gaan slaap oor daar, gaan kyk wat gebeur. Dit is nie 'n mite nie, dit is nie soos Loch Ness monster nie. Dis 'n werklikheid. Dit bestaan. Orania is 'n realiteit en Orania is ons realiteit. Pas julle self op, srof daar buite. Goeienis.